ferry wat so flimsy lyk so trok met sy vrag kan vaar. Uitgekom op die wal. Ja. En nou is die ferry. Ek gaan af die eerste net hier gooi. Ek gaan nog voor gaan hoor. En dan wonder ek of jy hier uitteken. Seker. Ek gaan ons hier deur die grens. Ja, Botswana.